Dan wil ek vir Caroline Kap vra om ook na vorentoe te kom. En George, jy kan saam met haar hier kom staan en Caroline, ons is 'n paar jaar al wat ons mekaar al via media ken. Media lidmaat van ons, en toe pastoor Betty vir my sê dat George, jy kan na, ja, kry die stoele en die goede. Ag, julle hand, dit is voor. George, is hier die Here was ek wat met jou praat. Geef vir daai man 'n hand, want hy het daar bygestaan. Is ek reg, Caroline? Is ek reg? Ek is 100%. Ek weet dit, ek weet dit. Hy het my niks vir my gesê nie, maar ek weet dinge. Ek weet dit. En toe Caroline toe sy sê sy begin die kursus, toe sê ek, "Wat?" En in die sin van sy gaan toe deur 'n liggaamlike stryd in haar liggaam. En weet jy, as jy studeer of aktief is en energiek is na dinge toe, is jou kondisie van jou liggaam, dit speel 'n rol in jou deursettingsvermoë. En ons het vir haar op daai stadium gebid vir dat die Here haar heeltyd moet versterk in haar liggaam. Maar George, dis hoekom hy het haar bygestaan ook in daai tye. En toe dink ek by myself, dit sal net, as sy net dit aanpak, is dit 'n voorbeeld vir jong mense. Want sy wil dit aanpak. Julle sal nie glo nie. Toe ek hoor, toe kom die opdragte in. En soos wat ek kyk, toe het sy hierdie kursus voltooi. In daardie kondisie. Sy was later met dialyse, ek noem dit stukkies te doen. En sy voltooi die kursus en George staan naby. Gee vir hierdie pragtige, pragtige mens. As sy dit kan doen, dan het niemand 'n verskoning nie. Baie geluk, Caroline. Ons sal nou die oorhandiging doen. Hierdie is vir Caroline. George, kyk net laat alles reg is op daai ding.